Ek is Jessica Jannie Ari. Ek is die teamleader van Goedewag Werk vir Waterspan. Die Werk vir Waterspan val soggens 7:30 in en saans 5:00 uit. Nadat die bome afgesaag is, word herbicide 'n plantedoder op die stammetjie gespuit sodat dit nie weer groei nie. Ons rooi die indringerplante uit, want ons probeer water bespaar vir die nageslag, omdat die water besig is om baie vinnig minder te raak in die riviere. Ons is tans al 10 maande besig en dit is 'n 3-jaar kontrak, maar ons hernie elke 3 maande die kontrak. Park Jackson is die hoofprobleem waar die meeste water op sy en dan alles ook bloekombome uit en dan maak ons 3 meter langs elke waterstroom skoon, alle kant. Hierdie project wat befonds deur Expanded Public Work Programs.